Daar is min mense wat een pad saam met Jesus wil stap en nie nader aan hom kom nie. Maar mens kan soveel van Jesus hoor, mens kan soveel van Jesus sing, wat ons nou gemaak het. Mens kan soveel van Jesus bid, en jou leven so inrig, om te sê dat Jesus is hier, maar, as jy nie in hom is nie, as jy nie saam met hom beweeg nie, dan beteken dit niks. Ek wil vir julle video wys vanoggend. So, bear with me. Ek wil net vir julle so 'n greepie wys van wat teoloog vandag oor Jesus dink. So, dit is nie gemik op 'n sekere kerk nie. Dit is nie gemik om individue af te kraak nie. Maar hoor net wat praat die mense vandag. En dan sal ons verder gesels. When we speak even about the resurrection of Jesus Christ, it is not the revivification of a corpse. Yes. I think it's quite possible that his body was eaten by dogs. Jesus' death on the cross as an atoning sacrifice is primitive and obsolete. Ons wil nog steeds vir kindertjies leer dat Jesus vir hulle gesterf het. Ek kan nie met 'n dogmatiese konstruk soos hy moes betaal met sy lewe om God tevrede te stel oor die sonde. Daarmee sukkel ek persoonlik. Ek kan dink hoe sukkel mense wat nie teoloog is nie. It's like transcendental child abuse. If God can do that, then what kind of a God are we talking about? If we look at the historical Jesus and we read about him, he says the kingdom of heaven is now. Buddha says much the same thing. And I have a sneaky suspicion that if they had met, they would have sat on a mountain and fallen into ecstasy together. Hulle kan van Jesus die voorvader maak. Why not? God is the God of the Muslim. God is the God of the Hindu. God is the God of people of other faiths. Kom ons hou dit voor dat daar nie net een geloof is, naamlik die Christendom. All religions are basically the same. Vir my gaan dit ook om die viering van die verskeidenheid. In die postmoderne tyd raak ons meer bewus daarvan dat daar nie net een waarheid is nie. What is said of Jesus is truth expressed in mythological form. Kan ons regtig nog na die Bybel verwys as die woord van God? Die ouens wat eintlik die regte ketters is, is die ouens wat sê die waarheid is vast. And therefore we have to think new about God as being present within creation. Jy hoef nie by Christendom te stop nie. Jy kan vorder tot by Christendom. We call this new God talk panentheism. En ons weet nie meer waar hemel en hel is nie. Al wat vir ons seker is, is ons eie onsekerhede. Ons kan verdwyn, soos die dinosourus. Die moontlikheid is daar. Kan julle hoor, wat dink mense vandag oor Jesus? As jy die Bybel het, kan jy saam met my blaai na Markus 16 toe, vanaf vers 1. En toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena en Maria die moeder van Jakobus en Salome speserye gekoop, om hom te gaan salf. En baie vroeg op die eerste dag van die week, net na sonop, kom hulle by die graf, en hulle sê vir mekaar, wie sal vir ons die steen voor die opening van die graf wegrol? En toe hulle opkyk, sien hulle dat die steen weggerol was, want dit was baie groot. En toe hulle in die graf ingegaan het, sien hulle 'n jong man
met een lang wit kleed om, aan die rechterkant sit, en hulle het baie geskrik. En hy sê vir hulle, moet nie verskrik wees nie, julle soek Jesus, die Nazarene, wat gekruisig is. Hy het opgestaan, hy is nie hier nie, daar is die plek waar hulle om neergelê het. Maar gesê vir sy disippels en vir Petrus, dat hy voor julle uitgegaan na Galilea, daar sal julle hom sien, soos hy vir julle gesê het. Toe gaan hulle haastig uit, en vlug van die graf af weg. En bewing en ontzetting het hulle aangegryp, en hulle het vir niemand iets gesê nie, want hulle het gevrees. Vergin my hierdie tyd, dat ek vanmorgen met jou wil gesels as Markus het ek saam met Paulus geloop en iets geleer oor die sendingveld. Saam met Petrus het ek gestap tot daar so in die tyd van net daar toe in Rome was, net voordat hulle om sonder se boek kruisig, het ek besef, dat selfs tot op die dood of soos Petrus, daar vlam in sy hart gebrand het. Die vlam was Jesus Christus, wat gemaak het, dat hy sy lewe so sal aflê, vir Jesus. Maar ek wil net so 'n paar gedagtes met jou deel. Wat miskien het jy al my evangelie gelees. En ek wil vir jou vertel van Jesus. Toe hy aarde toe gekom het. En 'n voetspoor van God. En hande afdrukke. Hier op hier aarde gelos het. So is die story, toe Johannes die doper, die dag mense gedoop het, en daar baie mense daar was, om gedoop te word. Kom Jesus, om ook gedoop te word. En die hemel het oopgegaan, en die Vader het gespreek en gesê, dit, is my geliefde seun, oor wie ek een welbehae het. So het hy ingegaan in die woestyn en daar ook een voetspoor van God gelos. Een indruk gemaak dat die God van die hemel aarde toe gekom het. En so het hy begin en in een dorpje ingekom het met die naam van Kapernaum. Het hy net daar gekom, as hier die gewone mens. Nee, hy was nie soos 'n dokter nie. Hy het nie 'n spreekkamer gehad, dat mense in 'n ry vir hom gesit en wag het vir genesing, vir 'n rugprobleem, of malaatsheid nie. Nee, hy het tussen die doodgewone mense gestap. Hierdie mense, soos die malaatses wat 50 meter ver moes gestaan het en geroep het, om net aandag te kry, kon hulle naby hom kom, en vir hom vra, Here, help my. En hy net sê, wat kan ek vir julle doen? Word genees. So was hy in die sinagoge in Kapernaum. En daar persoon was wat vol duivels was, en hy die duivel bestraf het, en dat hy die duivels gesê het, maar hy is die seun van God, het hy die mense, het die leiers van die kerk, dit ook gehoor.
Maar so was hy so gewoon dat hy selfs in huis is Petrus huis Godse vinger afdrukke gelos het. So die mense na hom toe gekom. Ek onthou die keer toe hy in huis was en gepraat het. En ewe skielik is daar stof en takdeels wat besig is om verwyder te word. En hulle man op 'n siekbed af sak. Maar hierdie Jesus was nie soos wat ons dink sou wees in die godsdienst. Hy was 'n gevaarlike Jesus. Wat jy sien, wat toe hierdie bed afsak, toe sê hy nie vir die man, word gezond nie. Hy sê vir hom, jou sondes is vergewe. Met ander woorde, hy maak om God, en dit het die leiers van die kerk glad nie van gehou nie. Maar so onthou ek 'n keer, wat hy weer in die sinagoge was, was daar 'n man met 'n verdorde hand. Nie weet hy gebreklik, hy was gebreklik. En Jesus genees hom daar. Wat 'n wonderlike experience vir gewone mense, soos ek en jy. Ek wat 'n tollenaar was. En die hele feit, hy raak gesien het. Maar die godsdienstleiers het niks daarvan gehou nie. So het hy gestap. En hy het nie 'n kerkgebou gehad en 'n gebou gehad waar hy gepreek het en 'n eerste en 'n tweede preek en 'n derde preek wat wonderlik is nie. Nee. Hy het sommer daar op die veld met mense gepraat en met hulle gedeel en met hulle gepraat oor die koninkryk van God. En na die koninkryk van God na op hy gekom het vir my en vir jou, gewone mense, soos ek en jy. So het die twee disippels, Johannes en Jakobus, van hierdie story gehoor. En hulle sê, roep vir Jesus een kan. En hulle sê vir hom, hoor jy, daardie dag, as daardie dag kom, laat een van ons aan jou linkerhand sit, en een van ons aan jou regterhand sit. Jy weet, ons is mos die ouens, maar wat sê Jesus vir hulle? As jy eerste wil wees, dan moet jy laaste wees. As jy die grootste wil wees, dan moet jy die minste wees. Want God werk met die ouens wat agter in die ry staan. God werk met die ouens wat swak is. Kan hy sy krag in hulle demonstreer? So onthou ek, van twee vrouens, wat 'n impak gemaak het, juis, hoe hierdie groot, en hierdie klein, hier magtig en hier belangrik. Die een, was 'n vrou, wat een muntstukkie in die tempel ingegooi het. Sy skatkis. Ons het gedink, Jesus sal gesê het, great man, dat jy soveel ingooi soos wat jy ingooi.
Maar denk een bietjie daaraan. Een 64ste van een salaris. En Jesus sê, kyk, daar het ek alles wat sy ingegooi het, was vir God meer werd as die oorvloed wat die ander ingegooi het. Want het gesê, God, ek het jou nodig. So het Jesus in die stad ingekom. Wat een verrassing, toe hy van die Olijfberg in, afstap in die stad in. En die mense roep, en ek dink hulle het 'n verwagting gehad van die Messias en hulle roep, Hosanna, Hosanna, Hosanna vir die een wat inkom. Het so, het hy ingekom. As jy verwagte Messias, maar net een rukkie daarvoor, die ander vrou, wat hom beïnvloed het, was een vrou, wat een kan olie, gegeurde olie, die lekkerste spray, wat jy kan dink, wat jy op die rakke sal kan koop. Gevat. En om gegooi op sy kop. En Jesus het gesê, dit is vir voorbereiding van my begrafenis. Maar, so het ons gedink, gegeurde vlees is een vermorsing van geld, 300 pennings, een jaar en een half sy salaris. Ja, maar sy het al my man sy geld gemors. Maar Jesus sê vir haar, weet jy, dit wat jy gedoen het, oorals waar my story vertel word, sal jou foto ook gewys word. Wat jy sien, Jesus het ander helde gehad, hy het ook helde gehad, en sy helde was, daai my foutjie, wat alles ingegooi het, uit haar niks uit die, daai vrou, wat hy self oor gegooi het oor Jesus' kop, wat Jesus was alles vir. So onthou ek die ete, wat ons gaan eet het, maar net nadat voor die ete, hy die Jerusalem ingekom het, kom hy by die tempel, want in die dag voor dit, roep die mense, Hosanna, Hosanna, hier is die lig vir die wêreld, vir die donkerte. Het die mense, die tempel, in een rowers nes verander. Die donkerte het weer oor gekom, en dit het Jesus verskriklik ontstel, want dit is sy vader se huis, het hy gesê. Wat hierdie mense verontier met hulle handelsdrywe en maniere. Want ons dink baie keer dat ons as mense het 'n manier en ons manier is reg. En ons sal baie keer dinge doen so dat ons daaruit kan wins haal vir onsself. Maar vir Jesus gaan dit alles net oor een ding. Is om sy Vader te verheerlik.
So onthou ek die ete, so wat ek gesê het. Wat een lekker ete. Maar Jesus sê, dit is nie 'n gewone ete vandag nie. Hierdie ete, is die ete waar julle herinner word, dat ek gaan sterf. En as jy eet van hierdie ete, en jy drink van hierdie wijn, dan is jy deel van my. Wat is my lichaam wat gebreek is, en is my bloed wat vir jou gestort is, en as jy dit drink, dan is jy deel. Maar iets verskriklik, het gebeur by hierdie ete. Want terwijl ons nog eet, kom Judas, Judas, wie dood gedink is, Judas sal so iets doen, en hy verraai vir Jesus net daar. Ons was stom verslaan. Een broer in ons gelede, en so is hy daar uit. En die volgende dag, toe gaan Jesus, en hy gebid hierdie bekende gebed, Vader, Vader, as het u wil is, laat hierdie beker voorbij gaan. Maar nogtans, nie my wil nie, maar u wil. En so kom Judas met een klomp soldate van die priesters daar aan. En hy soen hom. En hy gee hom weg. Iets verskriklik. So het ons allemaal bang geraak, ja selfs ek het, my sonder my kleren daar weggehardloop, ek en Marcus, Petrus het nog so'n bykie aangehang, en tot by Pontius Pilatus een plek gegaan, maar so ook, het hy Jesus daar verraai, en gevloek en gesê, ek ken hom nie, ek wil niks met hom te doen he nie, maar so het hulle om voor die Joodse raad gebring, en om alle van alle ander dinge beskuldig, ja, die soldate het om geslaan, en geminnig, maar daar in Jerusalem, die stad van God, lei die doodsklokke vir die Seun van God, wat net daar het hy in die hoofpriester geherken, dat hy die Seun van God is. Die Seun van die Vader. So het hulle hom weggelei na Pontius Pilatus toe. En wou Pontius Pilatus om op 'n manier vry kry, want hy het gedink die ou is onskuldig. En het gesê, laat hulle hom maar gaan geesel en gaan slaan, net vir straf. En so toe het hy gebring. Maar dieselfde mense wat geskree het, Hosanna, Hosanna, begin toe te skree en te sê, kruisig hom, kruisig hom, kruisig hom, want jy sien, hulle het een Messias in die gedachte gehad, wat by hulle wereld inpas, by hulle prentjie wil inpas, en by hulle gemakzone inpas, terwyl jy die Messias, een gevaarlike Messias is, want hy het gesê, as jy my wil volg, as jy meer wil hê, dan moet jy jou kruis
opneem en my volg. Maar ons raak te gemakkelijk met ons manier van godsdienst. En in die Jesus is juist een buiten die godsdienstreels. Die een wat kom en sê, sal jy jou leven opoffer vir my? Sal jy so ernstig wees om my te volg? Ja. So het hulle hom geneem. En hulle het hom gekruisig. Vir hierdie leviet, soos ek, een tollenaar, vol sondes, vir die martelaar, vir daardie een wat vol sondes is, vir daardie een wat siek is, vir daardie een wat gedink het, hy is in 'n doodloopstraat, vir daardie een wat daar geen hoop is nie, vir daardie een, soos ek en jy, het hy ons gaan self neerle, op die kruis, en hulle het hom gekruisig. Maar die eerste persoon, wat toe hy hom herken, as die seun van God, is juist die Romeinse soldaat, wat daar sy taak was, om vir mense die hierdie kruising gedood, so brutaal te maak, so dat het vir hulle straf sal wees. Daar die een, wat gesê het, ja, werkelijk, hy is die seun van God. Die een wat lig moet bring, hang op die kruis. Vir sy vader het dit so 'n verskriklike effek op hom gehad, dat hy die lig van die wêreld afgesit het. Wat dalk wou hy nie sien, hoe sy seun daar sterf nie. Vir 3 ure lang was dit donker. En Jesus het sy asem uitgeblaas. En hulle het op die graf neergelê en ons het gedink, dis verby. Dis verby. En die vrouwe het hom voorberei, soos wat die gebruik nou maar is in ons traditie, het hulle hom in die graf gelê. En sonoggend toe kom hulle daar aan en hulle sê, en hy het opgestaan. Waarlik, hy het opgestaan. Hy leef. En vanmorgen wil ek vir hierdie story vertel, juist, om vir jou te sê, dat my broeder Paulus, het gesê, as daar nie 'n opstanding was nie, is daar nie een evangelie nie. Petrus het so ver gegaan, om sy lewe af te lê. Want die een, wat vir hom reeds lewe gegee het, het hom voorgeloop.
Maar vanmorgen sit jy dalk in jou gemakzone, van kerk tot kerk en van plek tot plek en van godsdienst tot godsdienst. Vanmorgen sit jy dalk jou bank warm vir hoe lank al. Maar geen verandering het in jou leven al plaasgevind nie, is omdat jy dalk nog nie by die gevaarlike Jesus uitgekom het nie. En as jy hom ontmoet, soos wat die Melaatjes hom ontmoet het, soos wat die vrouwe ontmoet het, soos wat die disciples hom ontmoet het, sal jy glo dat hy fisies opgestaan het. Sal jou lewe, waar jy net een gemakkelijkheid Jesus in jou lewe soek, soos wat jy die mense, wat jy is geskree het, Hosanna, Hosanna, een gemakkelijkheid Jesus gesoek het. Maar toe, hy nie in hulle prentjie inpas nie, geskree het, kruisig om. Maar vanmorgen dalk deur jou houding, deur dalk hoe jy optree, deur dalk wat jy is, skree jy dalk jou dade, kruisig om, kruisig om. Maar die goeie nuus is, hy het opgestaan. Daar is vir jou en vir my as gewone mens, een ontmoetingsplek. En dis my story vanmorgen. Dalk het jy gemakkelijk geraak met die Jesus van Nazareth. Dalk moet jy weer kom om weer eens om raakloop in jou lewe. Vanmorgen is so geleentheid waar jy hom net weer kan herontdek in jou lewe vanmorgen. Weer laat het nie raak, die story van die kruisiging en opstanding, nie een fabel is, soos wat die theoloog sê nie, maar een werkelijkheid is, dat jy by hierdie Jesus sal uitkom. En as ek vir jou gebed kan doen, dat jy by die Jesus uitkom, weer om raak loop, weer op niet, dat jy nie saam met my staan, ek vir jou gebed kan doen nie. Jere, vir elkeen wat vanmorgen hier so staan, sê Jesus, ek wil weer u raakloop in my lewe. Ek wil weer u herontdek. Wil ek bid dat die Heilige Gees vanmorgen elkeen sal aanraak. Heer, dat ons so'n ontmoetingsplek met Jesus sal hê, dat het nie net een story sal bly en een gewoonte sal wees nie, maar dat Jesus werkelijkheid in ons leven sal wees. Wil ek vir elkeen bid, selfs vir hulle wat sit, Heer, dat ons geleenthede sal soek om U te ontmoet en U te ervaar in ons levens. En ek dank U daarvoor. In Jesus' naam. Amen.